Welkom, klas, by vandag se lesing oor kleinhandelstrategieë. Die kleinhandellandskap ontwikkel voortdurend en vir besighede om te floreer, benodig hulle 'n robuuste strategie. Ons sal delf in verskeie strategieë wat kleinhandelaars kan gebruik om kliënte te lok, verkope te verhoog en voor te bly. Dit sluit bemarking, handelsware, kliëntediens en meer in. Die kern van enige suksesvolle kleinhandelstrategie lê 'n diepgaande begrip van jou teikenkliënt. Kleinhandelaars gebruik marknavorsing, kliëntopnames en loyaliteitsprogramme om waardevolle data in te samel. 'n Sterk handelsmerkidentiteit gaan verder as net 'n logo. Dit sluit die kleinhandelaar se kernwaardes, kliënte-ervaring en algehele beeld in, gebou deur storievertelling, sosiale media en bemarking veroorsake. Die manier waarop produkte in die winkel aangebied word, beïnvloed koopbesluite aansienlik. Strategiese winkeluitlegte, visueel aantreklike uitstallings en effektiewe bewegvisering lei kliënte en moedig aankope aan. Vandag se verbruikers verwag 'n naatlose inkopie-ervaring oor alle kanale. Kleinhandelaars kan fisiese winkels met 'n aanlyn teenwoordigheid integreer en opsies soos klik en versamel of koop aanlyn en terug in winkel bied. Uitsonderlike kliëntediens is 'n belangrike onderskeidende faktor. Kleinhandelaars kan personeel bemagtig met produkkennis en kommunikasievaardighede om persoonlike diens te lewer en kliënteverhoudings te bou. Deur hierdie strategieë te implementeer, kan kleinhandelaars 'n mededingende voordeel skep. Die suksesvolste strategieë is datagedrewe, kliëntgesentreerd en aanpasbaar. Begrip hiervan sal jou in staat stel om kleinhandelaars effektief te adviseer.